Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Is jy op hierdie oomblik besig om te wag vir 'n deurbraak in jou lewe? Om te wag vir 'n deurbraak kan soms bitter moeilik wees. Want soms is die pad eensaam. En jy weet dalk nie waarheen jy op pad is of hoe lank die reis sal neem nie. Maak nie saak waar jy op die pad is na jou deurbraak toe nie. Een ding moet jy nooit vergeet nie. God is al wat jy nodig het. Jy kan hom vertrou vir alles wat jy nodig het, want daar is geen behoefte in hierdie lewe wat jy kan hê wat God nie in kan voorsien nie. Wanneer God besig is om jou in 'n sekere rigting te lei, sal hy voorsien in wat jy nodig het om by jou bestemming te kom. Jou werk is net om hom een dag op 'n slag te vertrou. Hoekom een dag op 'n slag? Omdat sommige van jou probleme dag na dag voortduur. As jy byvoorbeeld finansiële probleme het, sal jy dit elke dag moet hanteer. En daarom gaan jy God dan een dag op 'n slag moet vertrou om te voorsien. Die Bybel sê in Filippense 4 vers 19: En my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. Jy sien, God lê dikwels vir ons sy plan net een stap op 'n slag uit. Want as hy die hele plan vir ons sou uitlê, sou dit vir ons te oorweldigend gewees het. Hy wil hê jy moet die eerste stap in gehoorsaamheid vat en dan sal hy jou die volgende stap wys. Elke stap op pad na jou deurbraak gaan nie altyd vir jou logies lyk. Maar jy kan in geloof en vertroue gehoorsaam wees met die wete dat God se weg altyd die beste is. Maak nie saak waar jy jouself vandag bevind nie. Een ding kan jy verseker weet: God is al wat jy nodig het. Here, vandag kies ek om geduldig op U te wag. Alhoewel ek dalk nie die pad voor my verstaan nie, vertrou ek op U perfekte tydsberekening en wysheid. Versterk my geloof en herinner my net weer dat U altyd by my is, selfs in die donkerste oomblikke. In Jesus naam bid ek dit. Amen.